as ek vroeg opstaan en myself geewolf as ek verliep. Baie welkom op Pieter Nal gesels hierdie week. Ek gesels met Alta Scott, hier sit ek in haar en my nice huis voor die tyd en wag vir ons gaan nou lekker gesels oor allerhande mooi blomkens en dinge. Dit is vrijdag om 12 en die tyd vir kuier. Ek het mooi muziek hierdie week, ek wees bietjie achter die skerms dinge van jou Afrikaans. Gesels 'n bietjie met Alfred Stadler en deel van sy musiek, want ek en hy het die môre op in die Ultimate Cover Show by Kleinbrak Rivier, Salty River Beer House. Lekker saamkuier in hierdie episode en baie welkom by Vrydag om 12. Baie welkom by Petronel. Gesels vanoggend sit ek saam met die skone Alta Scott. Hoe gaan dit? Goed met jou, Petronel. Ja, goed. Vertel vir ons bietjie van Alternatief. Hoe het jy op die gekom? Alternatief, ja, dit was 'n spelery met my naam natuurlik, met Alta en Alternatief. Want jy is 'n alternatiewe mens. Ja, ek is doen baie sleg om eintlik ander mense se reëls te volg. Ek wil eintlik my eie maak. Free and wild. Yes. En maak praat van niks anders as rooi, die rooi mond nie. En nie dat, ek het ook groot geword met eintlik nie met ouers wat nie reëls gevolg het nie, so dit het my nog verder geïnspireer om eintlik maar kreatief te wees, jou eie weg te kry, wie jy is natuurlik, te vind, dit vat ook maar 'n paar jaar om te weet waaraan glo jy, waarvan hou jy, en as jy na die woorde Alta of Alt luister, is dit 'n baie hoër betekenis, jou alter ego, daar is wijn met wat Alta Rouge is, daar is Alt op 'n rekenaar knoppie, daar is een altimeter is hoogte, daar is een alter muziek, so dat ek het al met die concept en ek ook begin speel. Ja, nou was dit... Maar nou is jy entrepreneur, een vrou hier van Kleinbrak af wat via maatskapie begin het, alternatief, Alta saam, met verskillende producte. Ek het in jou Afrikaans se derde episode gesels, ek moet spoeg vol, wanneer ek dan vir een van jou geskenkpakkies gee, en ons het altyd lekker gesels. Oh, ach, lekker! Dit is so lekker spelerij. Vertel ons bietjie van die producte wat te koop is, en is op een webwerf te koop, kan mense bestel? Ek het 'n online shop op die oomblik, dit is ook onder alternatief, en dan my Facebook page is alternatief, en dan die blare vir die blomme gedeelte. Okay, maar ons kom nou by die blomkens, want dit is die ding dan, ons die eie. Ja, altyd saam met, ek het vir my broer gesê wat my ontwerp bedoen. Ek wat is sy naam? Ons noem om Neil, maar hy werk onder sy Daniel Scott. Dis reg, Daniel Scott. En, ek ken ook as Neil, so kom yes, nou. Ja. Vir jou vrou. En toe sê ek vir hom, man, ek het nou al die alte lekker biltong, en is die alte soet fudge. Die fudge is, vergeen die eet goed nie. En hy peer baie lekker met die rooi wijn en een cognac. Hy het een cherrykie in hom. Ja, so brandy en brandewijn en kersie fudge. Oh, lekker. Ja. En dan het ek nou die alte strelend room. Ek is te lui om enige regime te hee, or whatever. Okay. So daarom is een pot vir alles, ek, my gezicht, life, alles is baie. En wie maak het vir jou? Ek maak het self. Oh, wow. Ja, wat kom al sy in? So life olie, glycerine, tissue oil, dit is rarig nogal baie. So. Ja, is tempering, ja, hy is nogal rarig, dit is rarig. In een pot het jy alles. En, so nou, en hier het so die vierhokjes gedoen met al te vierig. En Biltongs, en nou het ek my nieuwe seep gaan nou al te reinigend wees. Ach, te mooi! En so ek nou die goed begin speel, toe sê ek vir Neil, maar alles moet ons een voeglike naamwoord kry, of iets om hulle by mekaar te hou, dit kan nie net so rond le, nie, want nou toe raak het nou al te saam. Okay. So al te saam het dan nou al die ander kleine producte daarby, wat dan nou my dit meer uniek maak wanneer ek vir iemand een boxie pak of geskenke maak, en het is eintlik, is nogal belangrik, want dit is vir my, ek dink die ontstaan daarvan was rarig dat wanneer jy vir iemand een geskenk gee, dat jy iets gee wat jy self gemaakt het. So dit was achter penpel, dit was baie achter dit. Penpel is ook. Ja. So dit is rarig, elke december denk ek vir Kersfees, wat gaan ek hierdie jaar vir iemand gee wat ek self gemaakt het, in plaas van een winkel te gaan en net iets te koop. En langs, en dan inspireer het my eindelijk elke keer om iets te maak vir Kersfees. Of as dit nou borrel wijn is, rap hem in een serp, of doen iets anders, maar jy weet... Iets alternatief. Alternatief. So nou denk ek al klaar, wat gaan nou weer met volgende bykom, jy weet. So, dit is my lekker, dit is my rarig. Want ek ken vir altyd van die van die blomkens, jy het al in 2007 vir my een productie gedoen met ons live blomme...
Ek wil eintlik sê stellering amper op die verhoog met weergaloos bekendstelling in Kleinbrak. En nou onlangs by die Blom en Elke Vrou Altas, een van ons groot venote wat die pragtige groen agtergrond maak en die krone op my kop wat ons die seisoene mee verwissel. So deur die Blaar Blomkens, hoe is eintlik die geboorteplek gewees? Dit was heel die begin van, ek het nog altyd blomme gedoen, vandat ek na skool. En dit is my verskriklik lekker en die natuur gee vir jou so baie met te werk en dit is daai, ek is verskriklik lief vir die natuur. Sy steel blomme, jy moet vat op, ek sien as nou en dan. Ek het altyd, ek hulle gaan my nog eendag vang. Strijke, en die vang vir blomme steel. Ja, worst things in life. Maar dan deel ons het weer uit en dan bereikvaardig ons het. So ja, blomme is ook dier die blare, so jylle energie daarachter is ook sowing the seeds of love. Daar so, ons het al gepraat. Ja, so, dit is my rarig verskriklik lekker om het te maak en dan vir iemand het achter kan gaan maak. Ja, ek bedoel, kom moedersdag, kom vadersdag, kom enige dag wat mense geskenk moet gee, het jy nou allerhande idees, dat ons kan blomme bestel, ons kan allerhande lekker eetgoed, bederfgoed vir jou kry. Ek dink, dis wonderlik ons, dat jy die moed en die durf van die dag lê om entrepreneurskap so te doen. Ja, dit het mens ook achtergekom, maar dit is weer, ek dink is omdat ek nie 'n 9-to-5 job rarig elke dag kan doen nie, so, ja, en ek voel nie een mens moet elke dag voel, jy moet nou gaan werk nie, as ek nou opstaan, dan ek jyre wel, hoe, ek moet opwindend wees, en ek moet lekker wees, ja. So, ek dink nou al, wat wil ek nie nog alles met die blare doen nie, want, daar is so baie foto's wat geneem word, daar is soveel kleure, dat kan nie net bly by een bos nie, so, of by een bos blomme bly, jou, so, dit is ek, is fenomenaal, so, daarom wil ek ja. Nog op, kleure print of materiaal print, en daar kan baie dinge gedoen word met dit, dit kan bekers word, dit kan, en o ja, en nie vergeet van my Pretty Penguin project nie. Vertel ons bykie meer daarvan. Ek het elke mens het moest maar seker ietsie waar hy passievol is, as het kom by wat is die Afrikaanse woord vir a charity. Ok, liefdadigheid. En liefdadigheid, en ek was maar nog net altyd mal oor a pikke wijn. En ek het op een stand, ek nou tyd gehad, het altyd na SAPREK toe gegaan, en kan jylle nou gaan help, of help voer, of hulle leer jou hoe met die pikkewijde te werk, en hulle is nie al kordige lijfies, is net vir my, en ek het nie, daar het eindelijk besef het, my ouma en my pa se kan, het vir my jare terug een gebreide pikkewijn gegeen, nie besef dat die pikkewijn kom eindelijk al so lang aan nie. So nou, en toe met een verjaarsdag het een vriendin van my, sy seun, vir my A4 gegeen met pikke wijntjies op wat hy met die vinger geverf het. En toe het ons besluit, ek wil dit op 'n ander manier benut, dat dit nie net in my kamer hang eindelijk nie. En toe het ek het nou omskep met Niels se hulp natuurlijk. En Niels klink vir my as 'n engel of hy skerm, ja, soos ek so luister. Ja, ek sê vir as ek vraag vir iets en kry ek het omtrent, jy weet, dus ek dink op die einde van die dag maak ons eindelijk 'n baie goeie span, jy weet. En, keep it in the family. Ja, ek sal maar shares gee, is alternatief groot gaan. Ja, ooit gaan groot gaan. Ja, ja. En, ja, so die pikke wijne is nou aan kaartjies in, okay. Ons het dit op, wat ek dan ook in my boksies kan gebruik, of net weer eens, is dit was ook, ja, eindelijk ontstaan van een geskenk vir iemand, jy weet. En gaan die deel van die opbrengs dan vir die pikke wijne? Ja, dit gaan dan vir SAPREK gaan. Oké. Okay, vir Mosselbaai het een baie kleinerige rehabilitatiecenter, okay. Wat hulle dan... Wonderlik. Nie wonder, die mooiste verjaarsdagkalenders, ek is so opgewonde. Oh, ek kan nie wat. Ja, so. Ons wens jou baie sterk toe, jy bring baie lig en liefde in ons lewe. Ons is baie blij, woon so mooi opwindende vrou in ons area. En vir enig iemand wat wil weet, kan jy op my webwerf gaan kyk, ook betoenaalbaar.com, Blom, daar is altyd as een van die venote, en ons gaan nog baie met die produk, die land invaar, en ander entrepreneurs aan boord bring. Is daar een boodskap wat jy begeef, al vir vrouwe entrepreneurs, as jy aan een ding kan dink, wat hulle kan motiveer, om hulle eie ding te doen, baie mense vir dag, staan voor daar doodloopstaal van, I need something new in my life, of as gevolg van COVID, al besighede wat doodgeloop het, is daar iets bietjie raad dat jy kan gee, of is dit nie te motivering, wat jy aan kan dink so uit die vijfheid? Ja, ek dink is rarig om te kom by die punt, raak stil, ek dink is baie nodig, het ons het nodig om stil te raak en te besef, wie is jy, en wat het jy nodig om te kan blom, as ons het terugbring, okay. Blom na elke vrou toe, maar ek het achtergekom met myself, ek hou nie van 'n verskriklike gejaagde lewe nie, ek kan nie eintlik funksioneer nie, so, volg jou true being, ja, jou, kom uit by die core van wie jy is, en waarvan jy hou, en dan,
doen wat maak jou gelukkig, want dan voel dit nie soos werk nie. Maar ek hou van wat jy sê, so, ek hou baie daarvan dat jy sê, mens moet eers stil raak. Stil raak dat jy jou inner voice kan hoor, soos hulle nou sê. Ja. En dat jy kan bewus van, wat is my talent, wat is my dinge wat ek kan doen, waarmee is ek goed? Waarmee is ek nie goed nie? Ja. Begin jy ook daarmee en elimineer dit en kom by een punt uit wat jy een product kan begin identificeer wat jy, of iets wat jy kan doen. En ek weet, ek wat het op een stadium, so, kan ek so my hoenervleis, want het is my baie belangrijk en passievol dat een mens, ek, maar moet stil raak, ek swem elke oggend in die see. Ek ken altijd al die winterswemmers. Winterswemmers, ja. So dit is deel van my waar ek kan stil raak en kan, sê maar, tap in, tune into the universe, en, follow your bliss, doen dit wat jou gelukkig maak, want dan is dit, voel dit soos die werkie, dan voel jy happy, jy voel jy kan gee, jy moet, vandag in die oggende waar ek opstaan en sê, wat kan ek vandag doen, wat kan ek vandag gee, wat kan ek, jy weet, dit is daai, en dan kom al die idees sommer vanself, jy weet, dan is dit nie, dit is nie een geforceerde iets nie, dit is een spontane, allow yourself to find the silence in nature that we need. Ons sê dit ook in die tekst van Blom en Elke Vrou. Ja. Ons vind nie genoeg tyd wat ons nog stil raak en luister na wat die natuur rondom ons sê nie. En dit is nogal iets wat baie klem opgesit word, dat ons raak nie genoeg stil nie. Dank jy altyd, dit is baie inspirerend en het was baie lekker. Ach, baie, dankie Peter. Ons gaan nog baie gesels word. En wijn drink. Daar sê, ons gaan ons koffie drink, sien vir julle later hoor. Ons sing vanavond die ode aan die godin Flora, wat een baie beskeie godin was. En verhef is, omdat sy toch so gaaf was, om haar naam te leen vir die ganse plantekoninkryk. Die hartseerste ding wat sekerlik ooit met die blom kan gebeur, is dat het nie kans kry om te blom nie. Ons allemaal verdien een somer. Al is die soel aande verkieslik bo die hitte van die dag. Die digter stel dit so. Jasmijn. Die son reik na jasmijn en met jou verf God my. Plik vir my afodille en brand hulle op jou ashoop. They can understand. Sometimes in my life I know it won't seem very long. I just hope that there will be someone who can listen to my song. I know it's wrong. Who will sing my song? Can understand. I know it's wrong.
Hi there, Al Stadler here from Cape Town. This coming Saturday, the 26th of June, at 4 p.m, I will be joining Petronel Bart to entertain you at the Salty River Beer House. We'd love to see you there, so come and join us. Ons skrywer skryf dat ons mense op die spoor van die mode bly, soos 'n windhond. Ons prioriteite is ondersteboe. Hoeveel keer in ons samelewing word die natuur geoffer? Hoeveel keer in my en jou lewe word ons goeie natuur geoffer? Ons almal het lewensseisoene en elke liewe een is belangrik. Jy kan nie 'n stap mis nie. En soos ons oor dele van ons siel trap, net so trap ons oor die natuur soms dit te argeloos. Ons plante groei, verdien dat ons na almal kyk, sodat almal kan lewe, sodat nie een verlore sal gaan nie, sodat elkeen gered sal word. Slegs dan sal ons die winterson en maan verstaan, selfs lief hê. Winter vertel my telke male van die boemelaar wat voor my studente teer in 'n nat koue Stellenbosch kom staan het soveel akkerblare gelede. Beskuit, het hy verstom gevra toe alles wat ek het om hom te gee. Wat moet ek hiermee maak? Ek weet nie. Ek het dit maar teruggevat, want ek weet ek kon dit gebruik. Hy het dit regtig gevra. Wat moet ek hiermee doen? Ek weet ek het die deur in liefde vir hom oopgemaak. Al kon ek hom help nie. Maar daardie nag het hy in my hart 'n deur oopgemaak. 'n Liedjie wat my bybly deur soveel wintersnagte.
son en somerman, jy het die weg gebaan van jasmijn tot blare. Alles sit nie net in my hare, maar ek voel dit in my, sien het vry. Mense wat soek na liefdes, kinderbraas. Maar winter son en winter man, jy het dra die blaam van koue nachte, koue winde, blare wat dood waai. Want ons allemaal soek ons, ons man, en om al die skuld te dra van al ons baie, baie vraag. En een dag, voor ek ontkeer, toe staan hy weer, toe staan hy voor my deur. En hy sê, student, student, ek weet, ek lyk nie soos 'n brand nie, en ek vra nie geld nie. Ek ga, asseblief, toch ook die melk nie. Maar gee vir my 'n kookbotteltjie of twee. Kossies sal nie sleg wees daarmee. En die irritasie blom, sonder naam, sonder blaam binne in my. Want wie van hom en wie van my behoort dan nou die skuld te kry? O, verslete hemp, geeltande, stikkende kruisbande. Maar wie van hom en wie van my gaan vannacht die koudste kry? Winterson en winterman, ek glo jy het my lied verstaan. As dichtershonde drentel oor die strand, sirkel van hand na hand. Hoe wil ek, hoe wil jy, hoe dan nou 'n antwoord?